God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Amen. En ek, as ek van die aarde af verhoog word, sal almal na my toe trek. Ons hulp is in die naam van die Here. Ek wil aan die Here my oortredinge bely. Laat ons sondes dan so bely. Jesus Christus, in die naam van U, ons middelaar en voorspraak, staan ons vandag voor U Vader, na wie van hierdie aarde af huis toe vir U geroep het. Ons smeek U, vergeef ons al ons sondes ter wille van U onskuldige lyde en U opstanding. Here, ontferm U oor ons. Van gees, om te laat verhewe die gees van die nederige en te laat herlewe die hart van die verbruiselde. Eer aan God in die hoogste hemel.